Goeiemôre, baie welkom by vanoggend se erediens. Vandag se sinodale deurkollekte word opgeneem vir die bediening aan die dowes. Indien jy 'n bydrae wil maak, kan jy dit slegs per EFT of kontant betaal. Merk asseblief u bydrae bediening aan dowes. Hierdie week by die kerk sal daar op Woensdagoggend om 10:00 voorbidding wees. Ons leraars is nog tans met verlof. Dominee Wian Lou is nog met verlof tot 14 Julie en Dominee François tot 16 Julie. Ons vra dat die gemeente nog hierdie tyd sal respekteer. Neem asseblief kennis dat die kerkkantoor gesluit sal wees vanaf 6 tot 17 Julie as gevolg van instandhoudingswerk aan die vloer van die kantoor. Kantoorpersoneel sal vir hierdie tyd van die huis af werk en die volledige reëlings is reeds aan die deur gegee in hierdie week se gemeentenies. Die gasvryheidsbediening herinner u net weer aan hul sop vir die siel funksie wat op Vrydag 31 Julie om 6:00 by die kerk gaan plaasvind. Dit gaan 'n aand wees om te onthou met 'n buffet van soppe, brode en die allerlekkerste nageregte. Aangesien die kerkkantoor vir die volgende week gesluit sal wees as gevolg van instandhoudingswerk, moet u asseblief direk vir Tersa skakel by 072 1599 298 om u kaartjies te koop. Onthou, daar is slegs 100 kaartjies beskikbaar teen R120 per persoon, dus sal u moet gou spring. Moenie hierdie heerlike geselligheid misloop nie. En dit is dan die einde van ons gemeentenies. Mag u 'n wonderlike en 'n geseënde week hê.